Goedemorgen. Welkom bij ECFC Tactical Solutions. En vanochtend praten we over die cursus wat ons aanbiedt op die 10e en die 11e augustus. Als we het in de toekomst voeren toe. Die cursus namen staan bekend als Introduction to Precision Shooting. Of in Afrikaans zoals het noemt, inleiding tot precisie skiet. Als we praten over precisie skiet, accurate skiet, dan praten we van een cursus, die Introduction gedeelte, wat ons net 100, 200 en 300 meter skiet. Dit is een vinnige inleidende cursus, wat ons gaan seker maak, die telescoop is mooi opgelijnd, hij is in die correcte positie boop jou geweer, sowel as jou oogafstand, dat jou oogafstand recht is, dat jou geweer, sy telescoop nie getild is naar links of naar rechts nie. Dit is die type goed wat ons gaan bevestig op hierdie cursus. So hierdie cursus is nie een sniper cursus nie. Hierdie cursus is ook nie een cursus wat jy geleer gaan word hoe om op 400 of 500 meter te skiet nie. Hierdie cursus is specifiek bedoel vir die persoon met die gewone jachtgeweer. En as nou hierdie geweer kijk wat ek het, is een gewone Mauser, is een 30-06. Jy sal sien van die actie, is een gewone Mauser 30-06. Ok, hier is niks naaks in die geweer, is een lekker klein lichte geweerkie. So dit is die type geweer wat ons wil hee, die studenten moet bring op die cursus. As jy van die ouwens is, wat betek jy sikkel in die jacht, jy sikkel met goeie skootplasing, jy is nie lekker seker waar jy geweer skiet nie, jy het nie altyd die volle selfvertrouwe om te goeie skootplasing te doen, is hierdie cursus vir jou bedoel. So, wees welkom, die advertentie wat ons die hele tyd gebruik op Facebook op die oomblik, lyk soos volg. Jy sal ook sien, die telescoop wat ons hier gebruik, is een gewone jachttelescoopie. Hierdie specifieke eenetjie is een vortex, vergroting, een 5 tot 12 vergroting, 25 mm diameter tube, soos wat van praat, hier het maar 40 mm lensie. So is een gewone jachtgeweer, mense. Jylle hoef nie een snipergeweer te heen nie. Jylle hoef nie een 50.000 rand top of the world geweer te heen nie. Hierdie is nie vir die ons bedoel nie. Hierdie is een inleiding tot skiet. So, as jy wil gehelp wees, hoe om jou telescoop op te stel, hoe om jou groeperings op 100, 200 en 300 meter te bevestig, is hierdie cursus vir jou bedoel. Ok, so, indien jy wil belangstel, contact my asseblief op hierdie nommer, en laat my weet dat ons jou plek vir jou kan bespreek. Daar is die cursus bestaan uit 'n saterdag en 'n sondag volledig op die skietbaan, en jou prys sluit in die twee ligte middagetes. Dit word gedoen op Schoemanshoek, dit is lekker nabij in Oudtshoorn, 10 km by uit die Oudtshoorn. Ons wag vir jou, ons wil graag hê jy moet deelneem. En wees verseker, Frans van Dijk ken sy story, as ek vir jou 'n bietjie meer oor Frans kan sê, he's on top of his game, definitely. Ok, so, bel my, vraag my, vraag, laat ons kyk of ons vir jou kan kry op die cursus. Die cursus is die voorbereiding tot module 1. Op module 1 gaan ons begin met die precisie skiet, as een mens so kan noem, 100, 200, 300, 400, 500 meter. En dit gaan die inleidende cursus wees, tot verdere activiteite, soos in module 2, waar ons begin skiet tot op 1000 meter, en dan module 3, waar ons ander activiteite begin doen. Ok, so, grys af, ouwens, contact my, ons sien jou daar.